Feesfees 2015. Ons is hier in Noordwes en ons gaan vandag 'n bietjie kuier met meerendeels die skaapvleismense. Ons gaan 'n bietjie kyk na vandag se spitte. Hier's 'n kompetisie aan die gang en die manne gaan vir ons lekker spitte maak. Ons gaan kyk wat hulle vir ons kan doen. Ek kyk 'n bietjie saam Johan hierso by Volstruisnes. Johan, ons gaan nog op jou uitvind vir die leuke daar buite. Wat is 'n lekker tip vir 'n lekker spit? Man, as iemand wat sommer vir die eerste keer eintlik hierso by Stella se beesfees braai, ek dink ek die tip nommer 1 is wie braai saam met jou. En dan die tweede een is natuurlik daai skapie wat sy lewe gegee het vir hierdie braai. Hy moet daarom regtig baie mooi wees. So ons het 'n lekker lam Merino skapie, spesiale goeders gevoer ook, hoor. Dis nie sommer net iets nie, 'n resep, die hele toetie. So ja. Dis die eerste keer dat ek hierdie sien. En hoekom sal julle stronke gebruik? Die ouens gebruik charcoal, die ouens gebruik gas, die ouens gebruik hout, stronke. Wat is die antwoord hier? Ja, elke ding het net maar 'n ding, maak sy lekker smaak en goeie. Op die spit gebruik ons charcoal. Stronke gebruik ons om hier skilpaatjies gaar te maak. Hy gee hom 'n hele unieke geur. Hulle roep dit die Wes-Transvaalse hout. Ek het vroeër gesien toe jy verbygestap het by jou, jy het 'n riviersand onderin gegooi. Dis 'n nuwe ding vir my. Wat doen die riviersand onder in jou spit? Die riviersand is daar om te keer as die vet val, dat dit nie aan die brand slaan of rook maak nie. So as jy met gas braai, dan sal dit nou nie 'n probleem wees nie, maar as jy met kole braai, dan sal jy meer hitte oor die blad en die boude sit en dan oor die rib gedeelte waar jy minder kole sal sit jy riviersand laat wanneer die vet daar drup dit nie rook nie. Oom Moman, ek was nou hierso en omwans toe ek hier verbygestap het, ek sien ek ons oom hulle sny die ribbetjies. Wat is die rede hoekom ons die ribbetjies sny soos wat oom hulle dit sny? Dit is nou maar net vir die hantering agterna vir die bediening. Okay. Jy weet, die heel ribbetjies is lastig en mens moet hom bedien teen die rug afsny om hom te kan oopspak. So dan knip ons sommer maar net die ribbetjies in korte stukkies. En vir die leuke daar buite, die foil wat jy nou hier opgesit het, wat doen hierdie foil? Dit help nou maar net dat die ribbetjies nie moet brand nie en so 2 ure voor die tyd haal ek dit af dat dit net lekker crispy raak. Ek glo nie daaraan om 'n skaap te bak in 'n oond soos die ander manne wat hom toemaak nie. Okay. Want jy kry hier die geur van daai rook en die vetterigheid wat drup op die kole kry jy in die vleis wat bykom. Wat is 'n tip vir 'n lekker spit? Hoe maak mens? Ons het maar 'n dammer kruising met 'n dorper gebruik en ons het 'n ooielamp gebruik. Ons dink 'n ooielamp is sagter as 'n ander hamerlamp of so. Ek moet net 'n tip by julle uitvind, 'n tip vir 'n lekker spit. Wat maak 'n mens? Man, eerstens, jou skaapie moenie groter as 20 kg wees nie. En dan, jy moet hom inspuit voor die tyd met 'n geheime resep. Ek het daai resep kan ek nou nie vir julle sê. Paul, kom ons kom terug. Wat is 'n tip vir 'n lekker spit? Maar 'n tip sal ek nou sê, hè, gaan kyk jou tipe skaap. Ek verkies vleis merino. Ook nie te oud nie, ook nie te jonk nie. Die vleis-vet verhouding moet lekker wees en dit bepaal die sappigheid van jou vleis. Wikus, wat sal jy vir ons sê? Het jy 'n manier van voorbereiding? Wat doen jy? Nee, wel, jy moet net mooi uitslag en dan die voorbereiding is maar 'n lekker sous wat ons moet inspuit, spesiale sousie wat ons hier gaan uitpraat nie. En verder lekker mense en 'n lekker drankie daar saam, ja. Lekker. Sê vir my, karkas gewys. Wat doen julle manne? Wat se karkas het julle vandag op die spit? Ons het 'n Eel de France, hy weeg omtrent so 28 kg uitgeslag. Die vetverspreiding is mooi. Ja, so is 'n lekker skaapie. En wat verkies julle? As die manne praat van 'n vet skaapie, 'n ou skaapie, hoe wat sê julle sê kode gewys? A2, A3, hoe klassifiseer julle hom? Ek dink so A2 is 'n lekker skaap, ja. A2. Moeilik om 'n fees te hou sonder rooi vleis. En wat het daai ou advertensie gesê? Braai vleis, rugby en sonskyn. Thank you.
sit hier so by die beoordelaars tent. Ons het 6 beoordelaars wat 3 snitte kry. Die 6 beoordelaars het die laaste sê. Kom ons kyk wie wen. Lardus, wat beteken die blootstelling vir oomhulle vir die RPO? Ongelooflik baie, jy besef die RPO bestaan seker uit 15 na 20.000 lede uit. En om te wys waar, jy weet, die RPO is daar en ons sigbaarheid te wys is baie moeilik. Jy weet, en dis die beste plekke waar jy by die boere uitkom en die produsente uitkom om vir hulle te wys, hier is ons is hier, ons doen julle werk vir julle op die buitenkant. Hierdie jaar se wenners stap weg met een van die beste spitbraaiers in die land. Spitbraai kampioene vir 2015 hier op Stella, Roundtable 72 te Vryburg. Ba hoekom baie kroek, maakie sak hoe nie, ons het hom gewen. So, dis volgende jaar se worries. Ons het ten minste vir hom sakkie. En so kom Stella Beesfees 2015 tot die einde. Dit was 'n reuse sukses met duisende feesgangers. Van ons kant af hier by die RPO, tot volgende jaar. Totsiens.